Die landbouweeklikspan kuier hierdie week by Tom van Rooyen, 'n graanprodusent van Noordwes wat eie kapitaal gebruik vir sy boerdery. John Purchase gee terugvoer oor die afgelope IFAMA-konferensie. Louis Stoffberg leer ons meer oor soetrusies. Andries Wiese van Halaard praat oor die rol van die staat in landbouversekering. Roland van der Walt vertel ons meer oor Go Rugged. En Dok Fafa staan reg om dierekwale te takel. Kom vir die pad saam met Landbou Weekliks. Landbou Weekliks in samewerking met Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.